Hierdie is ons 20ste jaar wat ons die Goliat van Gat pampoenfeestcompetitie aanbied. Ons het so 20 jaar terug bij Kalinenboere en die, net die buiten Pretoria besluit ons wil een fondsinsameling doen voor ons boere en die. Maar ons wil het iets maak wat lekker is en wat interactief is en wat ons die publiek ook meer kan betrek. En dit is waar ons nou begin het met die ding. En die naam Goliat van Gat kom nou maar Goliat Groot Pampoene. En Goliat het in het dorpje geblei met die naam van Gat. So dit was nou maar die konnotatie geweest wat ons gemaakt het om te sê Goliat van Gat pampoencompetitie. Nou, hierdie pampoene word nou al vir baie jare in Amerika gekweek. En ons was die eerste ouwens wat daarmee begin het in Suid-Afrika om te sê, hoor, so kom ons doen ook nou so'n competitie. En ons is baie blij om te sê, na 20 jaar is ons nog sterk aan die gang. Wel, as julle kan sien mense, ons is uiteindelijk by die einde van die competitie, na soveel gesoet en gesweeg. Die mense is baie opgewonde. Julle kan sien hier achter my die resultate van baie harde werk. Ons as Laveld is baie blij en baie trots om deel te kan wees aan hierdie competitie. Ons het nou nie die grootste pampoen hierdie jaar nie, maar dit geef ons aansporing en motivering om volgende jaar twee keer beter te doen. Wat ons definitief anders te gaan doen is, ons gaan begin met die grondontledings. Laat ons precies sien wat is in die grond en eerstens grondregstellings doen, as ook dan organisch materiaal inwerk om die fondatie vir die pampoen daar te stel om hom so lang te kan laat groei. Tot op die einde van die dag en ook dan die bemesting en die chemische programme om te kan help om pestes en pla vooral swamsiektes te kan bekamp, want dit is die grootste uitdaging wat hierdie manne te doen het, is om swamsiektes onder beheer te hou. So ons het 'n goeie reeks produkte tot ons beskikking wat ons hierdie ding te boven kan kom. Ons het ook van plan om 'n binnenshuise competitie te hê tussen ons verskaffers, die manne van AgriTechnovation, Rolfs, Hygrotech, Madumbi, ons daag julle allemaal uit om deel te vorm. Kom, stel julle producten op die proef. Laat ons kyk wat julle kan doen om pampoen te groei wat 'n ton plus kan klop. En ja, die opgewondenheid is groot en van Laveldse kant af, het is baie lekker, is baie insiggewende proces gewees. Jy weet, om iets te kan oppas en te kan voed, om vir jou op die einde van die dag so massiewe vrug te gee, dit wil gedoen word. So, ons haal ons hoed af hierdie manne wat die deursag vermoë het om hierdie ding te kan doen. En ja, ons hoop om volgende jaar twee keer groter te gaan en laat Laveldse vla groter wapper as wat hierdie pampoene ooit kan wapper. Ons is trots om deel te wees van 'n wenspan en van 'n gelukkige familie-gesinsatmosfeer te kan deel. En dit is toch waarvoor Laveld Agrochem is 'n gesins- en 'n familiespan.